Jy luister na RSG Geldsaake met Moneyweb potgooie elke weeksdag om 7 na middag. Nerina Visser van ETF SA deel haar kennis met ons vanaand. Goeienaand Nerina, goed om weer met jou te gesels. Ons praat oor 'n klomp finansiële resultate vanaand, maar voor ons daarna kyk, daar is nogal 'n boverwagte stygging in die vervaardigingsprysinflasie. Ja, goeienaand. Ek moet sê, groete ook vir almal so op die skrikkeldag. Hierdie gebeur mos net een keer in 4 jaar, so dit is 'n besondere aand en lekker om dit met julle te kan deurbring. Ja, die vervaardigingsprysinflasie, ek dink wat ons daar sien is maar verteenwoordigend van 'n bietjie druk wat ons ondervind wêreldwyd in terme van dinge soos byvoorbeeld vervoerkoste. Jy weet ons weet dat die oorlogssituasie in die Midde-Ooste en veral rondom die Rooi See 'n redelike impak het in terme van vervoer kostes. Dis natuurlik nou boonbehalwe die plaaslike impak op vervaardigingsprysinflasie rondom beerkrag, elektrisiteitsvoorsiening, jy weet al daai tipe van faktore waarmee ons in elk geval vertroud is. So ek dink die vervaardigersprysinflasie 'n bietjie aan die amper half 'n bietjie onrustige kant dalk, maar dan verstaan ons ook hoekom Lisetja Ganyago sê ons gaan nie moenie te vinnig verwag dat rentekoerse gaan afkom nie, want hulle wil wag dat beide vervaardigersinflasie sowel as verbruikersinflasie gemaklik onder beheer is voordat hulle sal kyk na 'n verlaging van ons plaaslike rentekoerse. Dan nog syfers wat vandag beskikbaar gemaak is, privaat sektor krediet daal en die rede dalk dat die koste van krediet maar baie hoog bly met die rentekoerse waar hulle is, Nerina. Absoluut. Jy weet rentekoerse nog steeds op 'n 15 jaar lange hoogtepunt. Jy weet ons het ons laaste verhoging in rentekoerse al in Mei maand verlede jaar gehad en op hierdie stadium is die verwagting dat ons teen Mei maand hierdie jaar nog steeds op die huidige vlakke sal wees. So ja, uit die aard van die saak beïnvloed dit die vermoë van die privaat sektor om krediet aan te gaan, om die skuldvlakke te kan hanteer, weet net vir die man op straat ook, maar lewenskoste wat baie hoog bly. So ek dink nie dit is 'n verrassing om te sien dat die privaat sektor krediet daal onder hierdie omstandighede nie. Irina, daar staan 'n bietjie goeie nuus by Transnet met aanstellings in die topbestuur wat daar gemaak is, maar ons is nou al so 'n bietjie vuisvoos van slegte nuus by Transnet, sal 'n mens maar eers kyk wat gebeur. Wel, ek dink ons is gelukkig in hierdie opsig dat ons daarom nou al 'n paar maande se ervaring het met die nuwe wat nou 'n permanente inkomende hoof is, want sy was natuurlik die waarnemende hoof vir 'n ruk lank. En volgens alle beriggewing blyk dit dat daar reeds 'n baie positiewe impak was wat sy gehad het in hierdie paar maande wat sy waargeneem het. So ek dink oor die algemeen 'n baie positiewe ding wat ons gister gehad het met die permanente aanstellings. En ek dink oor die algemeen, veral die beriggewing van besigheid af, privaat sektor, wat sê werklik goeie samewerking met die nuwe bestuur by Transnet oor die afgelope paar maande. Ons weet hoe ongelooflike belangrike aspek dit is vir die ekonomie, die vermoë van ons spoorvervoer om kommoditeite by hawens te kan kry, om die uitvoer te kan doen. Dit is amper soos 'n lewenslyn vir ons ekonomie. So ek dink ek voel daar 'n klein bietjie meer positief as net kom ons wag en sien, want ek dink ons het daar nou al 'n paar maande gehad van wag en ons het goed gesien al in die afgelope paar maande. Dan verkoop Pepkor ook 'n deel van sy besigheid, die boudeel. Hy probeer al lank om dit reg te kry, Nerina. Ja, want die oorspronklike voorstel was deur die kompetisiekommissie natuurlik gestaak en hierdie ene nou 'n meer private ekwiteit koop en ook gedeelte van bestuur wat dit doen. En ek moet sê op die oog af lyk dit of dit vir Pepkor 'n baie goeie prys is wat hulle kry vir hierdie besigheid. Ek dink vir Pepkor definitief 'n baie goeie transaksie. Dit stel hulle in staat om hulle skuldlas minder te maak. Ons het vroeër gepraat van hoë rentekoerse, so om jou balansstaat bietjie te versterk en minder skuld te hê onder hierdie omstandighede is definitief goed. En ek dink Pepkor sal ook graag meer in 'n posisie wees dat waar daar dalk ander geleenthede vir groei is, hulle dalk 'n bietjie meer die kapasiteit het om dit te kan doen. So ek dink oor die algemeen vir Pepkor 'n baie goeie transaksie en ek dink tog vir bestuur en die private ekwiteitsbesigheid wat dit koop, die geleentheid om eintlik half hierdie ding te kan maak werk vir hulle. Mag dalk nog so jaar of 2 jaar wees voordat die bousektor
omdraai, so ek dink 'n goeie transaksie vir Pepkor op hierdie stadium. Syfers wat nou net uit die VSA uitkom is, dit lyk asof huisverkope daar besig is om af te neem en die rede wat hulle aanvoer is maar ook hoë rentekoerse daar. Nerina, wat staan vir jou uit op die internasionale markte nou? Ja, ek dink nie ons is baie verbaas in terme van die behuisingssituasie in Amerika nie, die rentekoerse, soos jy sê, daar definitief 'n groot faktor. Ek dink baie van die fokus oor die afgelope paar maande was uit die aard van die saak op die rente, op die inflasiesyfers en die impak wat dit het op rentekoerse. En het lyk vir my asof die mark daarom uiteindelik min of meer in lyn kom met wat die Federale Reservebank se aanduidings is in terme van wanneer rentekoerse sal begin verlaag. Onwaarskynlik dat dit voor die middel van hierdie jaar gaan gebeur. So ja, ek dink dit is te verwagte dat die huurmark veral, maar ook die aankoopmark steeds onder druk bly in Amerika. Maar dit is deel van 'n belangrike komponent om inflasie onder beheer te kry. Jy weet die behuisingsgedeelte van die verbruikersinflasie in Amerika is 'n baie hoë komponent. So as 'n mens daar 'n bietjie 'n matiging kry van in terme van prysdruk wat daar vandaan kom, kan dit net goed wees vir die inflasiesyfer wat dan die Federale Reservebank in staat sal stel om dalk gemakliker daai eerste stap van laer rentekoerse te kan neem. Dankie Nerina, dit was Nerina Visser van ETFSA. Sy bly hier om te reageer op van die insigte net hierna. Jy het geluister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie elke weeksdag om 7 na middag. Vir meer Moneyweb potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.